Asyn, geskryf deur Margaret Bennett. My God, waarom het U my verlaat? Gil my hart in dryfhoutstukke van die kruis. Hang Yeshua dan nie ook daar vir my nie? Is ek dan nie 'n uitvaagsel wat geen deel het aan hierdie genade nie? Kyk na my, Yeshua. Kyk na dit waarmee ek worstel. U wat besluit het oor lewe en dood, U wat nog altyd was, altyd is, altyd sal wees. Die gekruiste, ek is. U het my kind kom haal, my baba, my onskuldige baba. Die belofte onder my hart vir 9 maande voor 'n jaar om is daardie belofte gebreek. Waarom het U my kom breek? Waarom is my bondeltjie koud? Die aarde het daarin gesluk. Sy lê nou in verrotte stukkies, in stof. Ek ook. Vrot, vrek, vrot. Abba, waar begin ek weer? Dit is volbring. Haar ontvangs was volmaak. Haar glimlag warm en pragtig. Sy sit op my skoot. Sy was nog altyd myne. Hy kyk na my. Ek gee rus. Nie verstaan nie. Rus. Ek leen my kinders vir mekaar. Hy maak sy hand oop. Tussen haat en verwyt en gebrokenheid lees ek my naam. Diep gegraveer in sy vlees, sy bloed, sy kruis. My God, my Yeshua, waarom het U dit toegelaat? Ek is nie meer mens nie. My baba, my baba, my baba. Omdat ek jou liefhet, omdat ook dit sal uitwerk tot eer van my naam. Omdat jy my liefhet, rus nou. Jou werk op aarde roep, jou persoonlike roeping wag. En ek proe asyn op my menslike lippe. Gelees deur Riana Crawford.